Nou goeiemôre julle en lekker welkom hier vanoggend hier by sommer deel 3 al van ons Pinksterreeks. 'n Lekker inleiding en ons het laasweek so 'n bietjie gaan kyk na die begin van ons opdrag en vandag gaan ons kyk na die middelgedeelte van die Bybel en dan volgende week kyk ons na die fokus van die Bybel soos wat hy na sy na Openbaring toe beweeg. En so in hierdie 3 fases fokus ons op hierdie 3 stye, raak ek stil, raak ek rustig, want ek weet een preek is nie genoeg nie, ek weet 'n mens hoor, maar geloof kom deur die hoor en die hoor en die hoor van die woord. Ons het dit in Romeine gelees laasweek. En so, dis belangrik om net aan te hou om goed te hoor, veral as dit moeilike goed is. Dinge is wat ons dink ons is reg en ons is okay en ons leef moreel half op die regte pad en ons kan sien ons skyn so 'n bietjie beter as die res, maar die opdrag is partykeer moeiliker as wat ons dink dit is. Wat God ons vra, nie gewoonlik nie, is altyd moeiliker as wat ons dink dit is. Altyd. Gaan lees die bergpredikasie, jy sal verstaan. Dis altyd moeiliker as wat jy dink dit is, maar sy liefde is altyd groter as wat jy dink dit is. En so, dis die avontuur waarop ons gaan. En so, laasweek het ons gaan kyk na Genesis en God se groot opdrag. Ek sê weer eens, en asseblief hoor my hart hierin, ek weet ons preek dit oor en oor en oor, maar hoor in hierdie reeks waar my gedagtes is. Wat is die grootste opdrag in die Bybel? Dis nie liefde nie. Dis nie liefde nie. Dis hoe jy die groot opdrag uitvoer. Dis hoe jy die opdrag uitvoer. As jy dit nie in liefde doen nie, is daar niks krag in dit nie. Wat is die groot opdrag? Gaan. Dis gaan. Dis die Christelike opdrag, is gaan. En ons het ophou gaan. Ons het ophou gaan en ons sien die vyand het nie ophou gaan nie. Ons sien die vyand het aanhou marseer. For when the saints go marching in. Okay, hier gaat ons nou, kom ons hou opsing. Dis daai opdrag van, is soos 'n weermag om te gaan, en te gaan oorwin, en te gaan oorneem, en iets beters te gaan maak, en jy kan sien, wat daar aangaan is dood, en jy kom bring lewe. Daai gees van avontuur het ons verloor. Hoekom? Baie maklik, lees die Bybel. Ons het ons avontuur verloor, want ons het die beloofde land bereik. Ons het genoeg, ons het wat ons nodig het, ons kan sorg vir ons kinders, ons kan hulle kry waar hulle moet gaan, ons kan ons spasies bou en veilig wees, ons het 'n plaas, ons het genoeg om te eet, ons is okay. Hulle is nie okay nie, want hulle is nie wakker nie en dien nie die Here nie en wil nie doen wat hulle moet doen nie, maar ons dien die Here en ons is okay, en dan kom hy gees van avontuur en hy word so doodgemaak. En dis wat die Here vir Moses gesê het, waarsku hulle. Hulle gaan op 'n punt kom waar my beloofde land waar hulle gemaklik gaan wees en hulle gaan ophou gaan en dan gaan ek mense stuur. Die mense wat hulle haat, om hulle in ballingskap te vat, hulle heeltemal oor te neem, hulle slawe te maak. En daar sal hulle van my moet praat. Daar sal hulle van my moet praat. As hulle nie wil gaan nie, sal ek hulle vat. As julle nie wil gaan nie, sal ek julle vat. Julle, hierdie storie is meer reël as wat ons kan dink. Die Bybel is nie 'n ou storie nie, dis 'n 2025 vertelling van ons lewens. Ons moet dit net begryp en eers moet net meer van ons opstaan en sê, okay Here, ons is reg, ons sal gaan. Ons sal gaan. Ons sal iets doen. Ons sal iets doen. En so Genesis se vertelling is baie mooi. Ek lees dit vir julle, Genesis 1. Dit is so pragtig as hy dit sê. God het waar is ek? God het die mens in ooreenstemming met homself geskep. Volgens sy eie beeld het God hulle geskep. Manlik en vroulik het hy hulle geskep. Wow. Nou ons het gepraat laasweek oor die handskoen, hè. Dis die hele handskoen gedagte. Dis die hele gedagte rondom jy is geskep om te lyk soos 'n hand, maar jy is nie 'n hand nie. Jy is onder ooreenstemming met God geskep om 'n funksie te vervul, maar jy kan dit nie reg kry nie, daarom Pinkster. Maar dis die mooi beeld wat ek laasweek oor gepraat het. En dan gaan hy aan en dan sê hy hierdie woorde en hier's waarop ek 'n bietjie wil fokus. God het hulle geseën en gesê: "Wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp die aarde en heers oor alles." Oor die hemele, oor die aarde, oor alles, heers daaroor. En ek wil net op hierdie woorde fokus, want ons op hierdie woorde waar Jesus, vandag se storie stop ons by Jesus, laasweek was hy skepper, vandag is dit Paasfees, Jesus.
Fokus op hierdie eerste opdrag wat ons gekry het, die enigste opdrag wat ons gekry het. Heers daaroor. Vul dit en heers daaroor. Gaan, vul dit, heers daaroor. En as jy daarop fokus, sal jy agterkom iets gebeur en ons gaan vandag 'n bietjie kyk na Josef en Moses, die einde van Genesis en die begin van Exodus. En ek wil julle moet op hierdie woorde fokus want julle gaan die patroon van die Bybel raak sien en is so mooi. Ons moet net iets daaruit leer. Nou, julle het gehoor in Genesis sê God, gaan, vul dit, heers daaroor. Hoor wat sê Jesus toe hy sy groot opdrag vir ons gee, toe hy ons los met sy groot opdrag uit sy mond, uit vlees en bloed, God in 'n lyf gee vir ons sy opdrag, en sy opdrag is soos volg. God het die volle mag oor die hemel en die aarde aan my toevertrou. Matteus 28. Wat het ons nou net in Genesis gelees? Kom, hoor mooi, sien hoe koppel dit aan mekaar. Wat was die opdrag in Genesis? Gaan, heers daaroor, oor alles. Kry volmag oor alles. Heers oor die visse en die see en die diere, oor die hemele en die aarde. Heers oor die hemele en heers oor die aarde. Heers daaroor. En Jesus kom en hy sê, die volle mag oor hemel en aarde is nou aan my toevertrou. Want ons kon nie. Die opdrag kon ons nie doen nie. Ons kon dit nie regkry nie. Ons kon nie 'n land vat en 'n land mooi maak en dit reg bestuur en ander mense help om te verstaan wat is mooi en wat's nie mooi nie. Ons kon nie die boom van kennis van goed en kwaad hanteer nie. Ons kon dit nie regkry nie, want na daai opdrag toe eet ons van die kennis van God en ons dink ons is 'n hand. En ons was nooit 'n hand gewees nie. Ons was 'n handskoen. En daai opdrag is mooi, maar daai opdrag werk nie. Vir elke wonderlike Christen wat dink hy het die resep vir die lewe en weet hoe om dinge mooi te doen, sy moraliteit en kyk die res en kyk hoe's ons en hulle word gestraf deur God want kyk hoe ons is, almal wat dit dink moet die Ou Testament lees en verstaan dis die gat waarin die Jode geval het. Hulle het gedink hulle is kinders van Abraham en alles gaan net goed met hulle want hulle het die Bybel. En die hartseer is God se oorspronklike opdrag het verval. En hy het vir ons die hele Ou Testament geskryf om te sien hoe ons daai opdrag nie kan uitvoer nie. Want ons gaan hom laat gaan en fokus op wat lekker is. Dis net wat ons doen. Dis wat ons doen. En daarom kom Jesus, tweede beweging van die opdrag, tweede gedeelte van die Godheid, en hy daag op en hy sê, hey, dis aan my gegee. Ek heers oor die hemel, ek heers oor die aarde. Dis nie jy nie, dis ek. Goeie mense moet ook hemel toe gaan. Daai persoon is so 'n goeie ou. Hoe kan die Here nou? Dit gaan nie oor jou nie. Jy kan die opdrag nie uitvoer nie. Nou opdink, dit gaan oor moraliteit. As ons by Pinkster kom, sal ek vir julle mooi weer vertel daaroor. Maar onthou net, Pinkster is waar Moses die 10 gebooie vir Israel gegee het. Wees moreel. Dis my frustrasie in skole vandag. Dis alles gaan oor moraliteit. Wees dapper, wees braaf, wees mooi, hê respek, verdra mekaar. Dis al hierdie morele waardes wat vir ons jong generasie gegee word. Dit werk nie. Dis nie die doel van die Heilige Gees nie. Die vrug van die Gees is nie moraliteit nie. Gaan kyk wat is die vrug van die Gees. Ons sal Pinkster daaroor praat. Al die vrug van die Gees is goed wat jou bekwam om voor Goliat te gaan staan. En hy skree en spoeg op jou en hier staan jy. Hier staan jy. En wat in jou is, maak op daai stadium saak, nie wat jou aksies was en wat jy gedoen het nie, maar wat in jou is, maak saak. En dis nie moraliteit nie, dis iets soveel mooier as jou eie moraliteit. Dis iets soveel mooier as jou moraliteit, dis iets wat God is. En dis mooi. En so ons sien letterlik die komplikasie, die frustrasie wanneer Jesus kom en hy sê, dit gaan nou nie meer oor Moses nie, dit gaan oor my. Dit gaan nou nie oor gebooie nie, dit gaan oor gees. Dit gaan nou om te verstaan wat dit beteken wanneer ek sê gaan. Daar's niks om voor te wag om reg te. Petrus sê, Here, ek is nie reg nie, ek is nie reg nie, ek is nie reg nie, ek is te jonk. Gebruik Johannes, hy lyk asof hy so mooi is.
En Jesus sê vir hom, Petrus, jy verstaan niks, gaan nou, terwyl jy jonk is, terwyl jy kan. Maar Petrus se moraliteit is verkeerd. Petrus het Jesus met 'n vloekwoord gevloek. Dis die enigste disipel wat ek van weet, wat Jesus gesien het, beleef het, op die water geloop het, en hy het 'n vloekwoord gesê. Toe iemand sê, ken jy Jesus? Nee, wie die hek is dit? Daar's nie 'n ander disipel wat so immoreel was nie. Selfs Thomas het gesê, ek twyfel, maar as hy my wys sal ek glo. Niemand was so immoreel, geestelik soos Petrus nie. En tog was hy die crazy een. En so die vraag wat Jesus van probeer sê is, fokus jy nog steeds op jou swakheid? Dink jy nog steeds dit gaan oor of jy goed genoeg is? Jy sal nooit Pinkster nie. Jy sal nooit gaan Pinkster nie. Jy sal nooit gaan Pinkster nie. Jy sal nooit gaan Pinkster nie. Gaan nou, terwyl jy jonk is. En eendag as jy ouer is, gaan jy nie meer wil Pinkster nie. Dis hoekom al die disippels tieners was. In my geval, terug na die punt toe. Okay, so, ons kan nie die Genesis opdrag wat God ons gegee het, die enigste opdrag wat ons het, vervul nie. Hier's hoekom nie. En ek wys dit vir julle as 'n bewys in die Bybel. Ek gaan praat oor Josef en Moses, né? En so Josef en Moses se storie is so mooi, maar ek wil eers stop by Abraham. Ek wil gou weer vir julle die Abraham stukkie lees, want ek gaan hom nou nie weer na vandag lees nie, dit is vir my so belangrik. Abraham is die vader van geloof vir 'n rede, julle. Abraham is die vader van geloof vir 'n rede, want toe God by Abraham stop, toe gee God vir hom 'n Pinkster opdrag. Toe Pinkster God met Abraham. En hy gee vir ons die begin van die Bybel. Genesis 12 is die begin van die Bybel. Abraham se geloof is die eerste man wat ons ontmoet, wat vriend van God genoem word. Hy is die eerste een. En so, in Genesis 12, Pinkster God, hy kom vertel ons waaroor die hele Bybel gaan, en ek lees dit weer stadig saam met julle, want as jy dit hoor, en jy beleef dit, en jy leef dit, gaan jy agterkom, die dinge waarop jy fokus is eintlik onbelangrik vir God, en die dinge waarop jy nie fokus nie, is waar God is. Hoor gou weer hoe mooi is Genesis 12, vers 1 tot 3. Dis waar Pinkster begin. Trek weg uit jou land, weg van jou familie en jou ouerhuis, en gaan na die land wat ek jou sal aanwys. Weg van jou gemak, weg van alles wat jy ken. Maar hier's die ding, dis jou besluit. Dis jou besluit. God gaan jou nooit forceer om te Pinkster nie. Nooit nie. Dis jou besluit. Hierdie gaan nie oor, gaan ek hemel toe, gaan ek nie hemel toe nie, kan ek dit maak, kan ek dit nie maak nie. Hierdie is glad nie waar hierdie reeks gaan nie. Hierdie reeks gaan oor, wil jy Pinkster? Wil jy Pinkster? Wil jy Nuwe Testament? En so Abraham kom op 'n punt in sy lewe waar hy soos hy kan bly waar hy is. Dink aan Esther, vandag is Moedersdag. Dink aan Esther. Sy kon bly in die paleis. Wat het haar oom vir haar gesê? Dis vir 'n tyd soos hierdie. Dink daaroor, as jy dit nie doen, jy gaan God iemand anders te doen, maar jy gaan saam met die res van ons omkom. Gaan Pinkster, gaan doen iets, gaan waag, gaan sit jou lewe op die spel, gaan Pinkster. En dit is so mooi as jy dit verstaan, dat Abraham moes eers 'n keuse maak en sê, ek het nie 'n klou wat ek doen nie, maar hier gaan ek. Ek het nie 'n idee waarheen ek gaan nie, maar hier gaan ek. En jy's nie bang om foute te maak nie. Jy's nie bang om foute te maak nie, want dit gaan nie oor jou en jou moraliteit en of jy reg of verkeerd is nie. Jy probeer, en ek weet dis Christene gewoonlik wat jou slaan. Dis Christene wat sê, ja, jy het gegaan en kyk wat jy hoe meer verloor. Kyk daarso. Ek dink jy moet eerder wegbly van mense af. Jy jag mense weg van Jesus af. Weet jy, ons kan so lelik en nasty met mekaar wees, want ons verwag perfeksie van mekaar. Maar dis die ou wat by die TV sit en na die referee kyk. Dis die ou wat by die huis sit wat vinnig is om oor te deel. Maar die sendeling gaan. Die sendeling doen, die sendeling klim in sy kar en hy probeer iets, en is dit goed? Nee, wat hy doen is simpel, en hy kom en vra vir geld en hy gaan nou vakansie oor see, maar hy gaan. So kom ons bly stil en probeer verstaan wat Pinkster is. Anders is dit net nog 'n godsdienstfees, en so Abraham moes 'n keuse maak. Ek wonder wat is jou keuse in 2025, want hierdie jaar storm vinnig tot 'n einde. Waarheen gaan jy gaan met jou storie? Dan sê hy in 3 keer, hoor mooi, 3 keer, Vader, Seun, Heilige Gees, daarom my reeks, 3 keer, Vader, Seun, Heilige Gees, ek sal. Onthou wat ons versie, gaan dit nou vir julle lees, Jesus sê, doop hulle in die naam van die Vader, Seun
en Heilige Gees. En wat sê hy vir Abraham? Ek sal. En ek is nie 'n groot voorstander in die hele drie-eenheid teologie en moet aanhou praat oor 3, dit maak meer mense teen mekaar as wat dit moet. God is een. Maar sodat ons kan begryp die bewegings van God se hart soos 'n kind wat groot word of 'n familie en jy single, dan getroud, dan jy kinders, sodat jy die bewegings van jou lewe, dat jy nie sal gaan stil sit en net by daar is 'n God en nou is ek happy nie, maar as jy kan aanhou groei, kom God en hy wys ons in verskillende fases van ons lewens, openbaar hy homself aan ons en hy sê ek sal en daarin sien ons die Godheid. En in die eerste gedeelte sê hy ek sal, hier's die Vader, hier's wat die Vader doen. Ek sal jou die voorvader maak van 'n groot nasie. Gaan op 'n avontuur saam met my, ek is jou pa, vertrou my. Ek is 'n pa van 'n groot nasie, ons noem dit die heelal. Ek gaan jou 'n voorvader maak van 'n groot nasie, ons noem dit die mensdom. Come on, dis wat die Vader vir jou sê, en ek gaan op avontuur met God, maar weet, dit gaan scary wees. God doen niks in klein mates nie. En dan die tweede gedeelte van God, hier kom Jesus. Hier sien jy Jesus so mooi. Ek sal jou. Hy sê Jesus, ek sal jou, wat doen Jesus? Seën. Die bergpredikasie begin met God se seën. Jesus kom sterf sodat ons geseënd kan wees. Ek sal kom sterf op die kruis sodat jy geseënd kan wees. Ek sal jou seën. Sodat hoekom? En hier is waarmee baie Christene sukkel en ek kan nie verstaan hoekom nie. Ek sal jou seën hoekom? Sodat jy geëerd sal wees. Sodat jy geëerd sal wees. Onthou in Openbaring daag ons in die hemel op met krone. Ons sit nie in ons binnekamers en bid net heeldag vir die politiek nie. Ons word doodgemaak as gevolg van die politiek. Ek verstaan ek bedoel politiek, ek bedoel die wêreld. Die politiek beteken nie die beweging van mense. Dis nie sit in jou binnekamer en bid nie, dis jy dra 'n kroon want jy het iets bemag. Erns was jy geseënd as gevolg van iets en jy stap in die hemel met 'n kroon, sê Openbaring. En dan haal jy die kroon af. En dan sit jy dit by sy voete neer, want al die eer behoort aan hom. Maar jy is geëerd op aarde. Christene moet geëerd wees. Ons is die beste van die bestes. En as jy dit nie kan verstaan nie, dan verstaan jy nie wat in jou leef nie. Ons is die roem van die mensdom. Ons is wat goed is op aarde. Al wat goed is in die mensdom is Christendom. Wat ons verwoes hierdie planeet. Maar Christene maak alles mooi. En jy moet dit probeer verstaan, want dis net Jesus. Dis net Jesus. En so, wanneer hy dit probeer sê, probeer hy vir ons iets leer, dat jy moet omgee hoe mense oor jou dink. Ek sal jou seën, hoekom? Sodat jy geëerd sal wees deur mense, dat hulle sal sien, daar's iets anders omtrent jou, en verander, dan tot 'n seën sal wees. Jesus se resep, gaan lees die lewe van Jesus, daar's die 3 bewegings van Jesus. Ek sterf vir jou, hoekom? Sodat jy gered sal kan wees, hoekom? Sodat jy ander mense kan gaan red. Sien jy Christendom? Christen beteken soos Christus, om soos Jesus te wees. Ek seën jou, sodat jy 'n seën sal ontvang, en dit aan ander mense kan uitdeel. Dis Pinkster in die oë van Jesus. En hy nooi jou, hy sê, hoe sien mense jou? Sien hulle jou soos Jesus? Onthou, jy het die naam Christen gekry, want toe Paulus en Barnabas gaan kerk hou vir 'n jaar in Antiochië, toe spot die Goliat in die wêreld vir die Christene, spot hulle. Hulle het goed gedoen, hulle was die beste van die dorp, en nogtans was hulle gespot. Hulle was die beste mense in Antiochië, en nogtans was hulle gespot. Moet dit nie vergeet nie, die Bybel sê dit was 'n spotnaam, en hulle het gesê, kyk, daar's 'n klomp Christene. En al wat hulle gesê het is, daar's 'n klomp klein Jesusies. Daar's nog 'n klomp rabbi van Nazarette. Daar's nog 'n klomp Jesusies. Hulle dink hulle is Jesus. Hulle dink hulle is soos Jesus. Kyk hoe loop hulle en dink hulle doen goed. Hulle is almal skynheilig. Hulle dink hulle is soos Jesus. Hulle gaan ook almal gekruisig word. Dit was 'n spotnaam van die wêreld om vir Christene te sê, hou op probeer, hou op maskers dra, hou op maak asof jy so nice is. Intussen is die Christene net op 'n avontuur. Hulle wil net babatjies red en ou tannies help wat nie kan eet nie en net omgee vir mekaar en basie verkoop en vir iemand help om te bestaan. Hulle is net op 'n avontuur. Hulle gee nie om wat die wêreld oor hulle sê nie. En toe begin dit so bekend raak dat hulle staan bekend toe oral as Christene, want hulle lyk soos Jesus.
En die wêreld kom toe agter, maar wag 'n bietjie. Ons is geseënd as hulle geseënd is. Hoe meer Christene daar is, hoe beter is alles. Totdat hulle 'n wet gemaak het om op te hou om hulle te vervolg en dood te maak. En toe so 10 jaar daarna, toe word dit 'n wettige godsdiens. En so 'n paar jaar daarna, toe word dit die land se godsdiens. Want toe kom almal agter, as hulle geseënd is ons geseënd. As dit goed gaan met Christene, gaan dit goed met almal. Ja, dis wat Jesus verteenwoordig en ons moet op hierdie Pinkster fokus. En dan die derde een is so mooi, hier kom die Heilige Gees. En dis hoekom Jesus sê, ek gaan, maar ek los julle nie alleen nie. Ek kom terug, maar ek los julle met my Gees. Hoor hoe mooi is die werk van die Heilige Gees. Soos die Here sê, ek sal jou, hoor wat kom doen die Heilige Gees? Ek sal mense. 'n uiterlike fokus, nie meer 'n innerlike fokus nie. Die Heilige Gees is nie 'n party mense dit maak nie. Daar is 'n God, jy moet dit weet, want daar's 'n hel. Check, got it. Daar is 'n Christus, hy het vir jou gesterf sodat jy kan gaan, sodat ek gered kan word. Check, got it. Daar is 'n Gees van God sodat jy kan gaan na die ander toe. Check, got it. En wanneer die kerk die Heilige Gees los, dan sit ons in die beloofde land van God en wag om hemel toe te gaan en alles om ons is brak totdat die Here die beloofde land van ons kom wegvat. En so die Heilige Gees se rol is so belangrik om daai water te laat vloei, dat hy sê vir Abraham hierdie laaste gedeelte, ek sal die mense daar buite, die mense waartoe ek jou stuur, wat 'n klomp skurke en varke en immorele karakters is, ek sal die seën wat jou dan begin seën. Maar ek sal ook dies vervloek wat jou vervloek. En so wat waarsku hy Abraham? It's not gonna be easy. Gaan nie maklik wees nie, julle. Julle jong mense wat in skole is, julle jong manne wat universiteite toe gaan, luister bitterlik mooi vir my. Daai Heilige Gees gedeelte is waar ons val. Want is lekker om te sê ek is geseën en ek is nice, mense hou van my en ek kan 'n bietjie van my oorvloed uitdeel. Dit is so lekker. Jy Christendom, en dan kom die Heilige Gees en sê, mense gaan jou vloek en mense gaan jou seën. En eendag gaan 'n goeie dag wees en ander gaan 'n slegte dag wees, maar weet net ek is in dit. En as mense goed is vir jou, ek sal vir hulle goed wees. As mense sleg is met jou, wel, dis in elk geval is hulle sleg teenoor my. Vergeet van hulle, want ek is die een wat met hulle sal afreken. Vengeance is mine, says the Lord. Ek sal vergoed, ek sal terugbetaal. En so dis 'n lekker avontuur met hom te gaan, want as iemand lelik is met jou, ek het al in my verlede waar ek te doen gehad het met moeilike karakters en ander mense is so lief vir my en hulle wil net inspring en help en al die lelike mense uitsorteer in my lewe. Dan sê ek net, dis God se saak, dis God se storie. God sal doen wat God wil doen. As mense vervloek, sal God vervloek, nie ek nie. Myne is vrug van die Gees. En so dis mooi, maar daai is die Pinkster gedeelte, daai derde ene. Hoe hanteer ons mense om ons wat ons vloek? En as mense jou seën, besef jy, hulle sien net Jesus raak. En dan eindig hy, dan sê hy, in jou, nie in God nie, in jou. Dis so mooi, in jou. Wow, hier is. In jou sal die mense op aarde geseënd wees. In jou, gaan, dis jy wat dit doen. Sonder die kerk kan die aarde nie, God gaan die engele gebruik nie. Sonder die kerk kan die wêreld nie geseënd wees nie. Maar is God wat dit doen? Deur jou. Handskoentjie. Die wêreld kan nie doen wat hy moet doen sonder jou nie. Dit is jy. Jy's die liefling van sy siel. Die sekelmaan is vir jou, want jy is sy bruid. Sonder jou, en hy sê vir Abraham hoe belangrik hierdie Pinkster is. Pinkster is belangrik, want sonder jou is daar nie Pinkster nie. Daar was nie 'n beloofde land sonder Sara nie, dis ook 'n Moedersdag so belangrik is. 'n Man kan dit nie self doen nie. Kan God dit self doen? Ja. Het hy gekies om dit nie self te doen nie? Ja. En so nou sit ons. Hy sal dit nie sonder sy vrou doen nie. Jesus gaan dit nie sonder sy vrou doen nie, en daarom sê hy, in jou sal al die mense op die aarde geseën word. Sal jy Pinkster? Sal jy Pinkster? Want die krisis is, jy lees aan die einde van Genesis, hierdie twee karakters wat ek vandag vir julle wil voorhou, Josef en Moses. Die einde van Genesis, die begin van Exodus.
Bitter belangrik, hoor hierdie stories, ek soek voorbeelde, Pinkster voorbeelde. Josef is 'n voorbeeld van Pinkster, want Josef kom op 'n plek in sy lewe waar God vir hom 'n droom gee. God sê vir hom, ek gaan jou 'n droom gee, dis 'n skrikwekkende droom, maar wees reg. Ek waarsku jou, want as ek jou nie vertel nie, gaan jy dit nie glo nie, en jy gaan nie daarvoor uitsien nie. Almal wat jy op die oomblik eer, gaan jou kom eer. Almal wat jy op die oomblik voor neerbuig, gaan eendag voor jou neerbuig. Weet net, hulle gaan my en jou sien, en hulle gaan jou eer. Omdat hulle my en jou sien, gaan hulle jou kom eer. Is jy reg vir dit? Nee, niemand is reg vir dit. Almal is soos neder. Nee, ek is net 'n niemand, ek is 'n niks. Ja, maar dit gaan oor jou nie. Ek wil graag in jou kom handskoen. En mense gaan die handskoen sien, en dink die handskoen is amazing. Maar wat sê ek hier, dis die hand in my, ja, exactly, maar weet net, mense gaan die handskoen sien. Is jy reg vir dit? Is jy reg dat mense voor jou gaan kom buig? Want as ek het vir jou sê, sal jy nie hoogmoedig raak nie, want jy sal weet, dis ek wat dit doen, nie jy nie. Jy's nie amazing nie. Die hand is amazing. En dis wonderlik as die Here jou die goed waarsku, en die goed sê. En so Josef weet wie hy is. Hy's reg. Hy's reg vir Pinkster. Hy's reg om te gaan. En hy vertel vir almal, manne, familie, ek wil Pinkster. Ek gaan op 'n avontuur saam met God. God het gesê, mense gaan my eer, mense gaan my seën. Woe, hier is lekker. Hier's 'n ding aan die gang hier binne my. En almal is so, sit down and shut up. En niemand hou van wat hy te sê het nie. Welkom by Pinkster. Hou op, luister vir die leenstap buite wat Pinkster het, al hierdie lekker, dis wonderlik, en luister jy gaan dit lekker in die kerk kry, jy gaan nou uitgaan, iemand gaan jou plat staan, jy gaan nooit weer Pinkster vir 'n jaar tot volgende jaar Pinkster nie. Wees reg vir wat Josef beleef het. Dis deel van Pinkster. Mense gaan jou plat slaan. Hulle gaan jou nie inlaat nie. Hulle gee vir jou, dis Pinkster en sy jou keuses. Of jy gaan nou sit of jy gaan onthou, maar wag 'n bietjie. Ek het hierdie droom gekry en ek weet dis God. Ek weet wie ek is. Ek gaan aanhou Pinkster. Weet jy die mense wat ergens kom is mense met 'n droom en hulle sit vir niemand. Hulle breek deur mure want hulle is op 'n missie. Ons mense gaan nie meer op missie nie. Alles is so cookie cutter pleister. Jy gaan nou daar, jy gaan nou dit swat, jy gaan nou dit word, jy gaan soveel geld maak, jy daai huis daar bou, jy gaan dit doen. Alles is so AI. Alles is so AI, alles is so vir ons gesê, vir ons gedoen, vir ons. Daar's niks meer avontuur om te ontdek wat is vir my mooi nie. Alles word vir ons gesê. Dit breek my hart veral met die nuwe tegnologie. Ons is nie meer avontuurlustig wat kennis, ons dink dis, en so ons moet gaan ontken en foute maak. Jy kan nie 'n fout maak as iets vir jou gegee word nie, maar jy kan 'n fout maak as jy sê ek het dit ontdek en dan sê mense jy is verkeerd. Okay, ek's jammer. En so hier kom Josef en hy word platgeslaan. Hy word verkoop. Hy word gestraf. Hy is 'n slaaf. Dan sê hy na huis. Dan doen hy goed. Ek is Pinkster in Potifar se huis. Dis Pinkster in die hemel en hy's net 'n amazing tiener Christen. En dan kom hierdie vrou en sy trek hom af en lieg oor hom. En die man trek hom weer tronk toe. En hy sit in die tronk en sulk hy. Hierdie Pinkster ding werk nie. Waar's jou gees? Ek tog daar's krag. Daar's krag in my as ek oor jou getuig. Ek het oor jou getuig in Potifar se huis. En die Here is soos, shh, mense gaan voor jou buig. En Josef Pinkster in die tronk. Hy vertel die bakker, en hy vertel die skinker, en hy vertel net vir almal van sy God wat drome gee, en hy vertel vir almal van Jahweh, en hy is so lekker. En wat doen die mense van wie hy praat oor God? Onthou hulle hom, stap hulle uit, gee hulle hom die eer, gee hulle hom die erkenning, prys hulle hom? Nee, hulle almal vergeet hom. Hulle almal vergeet hom. Daar sit hy in die tronk, ou Josefie. Beste tussen ons, nie een van ons is so cool en so wonderlik soos Josef nie. Een van die min karakters in die Bybel, saam met Daniel miskien, waar ons nooit hoor hoe val hy nie. Dis baie interessant. Maar in elk geval, Josefie. Josef kom uit die tronk uit, nou sê hy vir die koning, julle ken die storie, almal buig voor hom. Ek wil die laaste versies lees van Josef se storie, sodat julle sal hoor wat is Pinkster. Die hele Bybel vertel ons Pinkster stories, sodat ons geïnspireer sal wees om te gaan Pinkster. Hoor wat sê die laaste verse van Genesis 50, net voor Josef se dood. Die versies net voor die opskrif Josef se dood, aan die heel einde van Genesis, sê dit. Julle het my wel kwaad aangedoen, maar God het die kwaad wat julle gedoen het,
omgekeer in iets wat goed is. Hy het dit deur my gesorg dat 'n groot volk oorleef. So moenie bang wees nie, wees verseker. Ek sal self vir julle en julle gesinne sorg. En hy het hulle jammer gekry en gerus gestel. Dis Pinkster. O, dis mooi. Dis so mooi. Ek is hier want God het gesien wat gaan gebeur en hy het my laat seer kry sodat julle nie so seer hoef te kry nie. Om 'n kruis te dra vir iemand anders is Pinkster. God het gekom om te Pinkster. Jy gaan moet Pinkster. Jy gaan moet besef, jy gaan vir iemand iets swaars moet dra. Dis Pinkster. En dit is my so mooi hoe die Ou Testament, hoe Genesis eindig met julle wou my seermaak, maar God het dit gebruik en dis hoekom ek hier is. En dan blaai jy die bladsy om in Exodus. Nou gaan ons oor Moses lees. En 400 jaar gaan verby. En die groot opdrag in Genesis was vermeerder, vul die aarde en heers daaroor. Is julle met my? Vermeerder, vul die aarde, heers daaroor. Ons kon dit nie reg kry nie. Hier kom Exodus. Eerste versies in Exodus. Hoor wat sê dit in vers 7. Die Israeliete was egter vrugbaar en het baie kinders gehad. Om die waarheid te sê, hulle het naderhand so baie en invloedryk geword dat hulle oor die hele land gewoon het. Pinkster. Dis die groot opdrag. Hulle het vermeerder, hulle het gevul, hulle het baie geword. Fantasties. Dis Pinkster, nee. Want hulle slawe. Hoe kan 'n slaaf heers? Hoe kan 'n slaaf heers? Hoe kan 'n slaaf beheer neem oor iets as hy in kettinge is? Hy kan nie. En so selfs wanneer jy die dinge sien wat jy doen, ek maak geld, ek sorg my, Evelyn, ek probeer my bes hier, kan jy nie sien nie, ek sorg, ek werk, kan jy nie sien, ek probeer, maar soos, wag, stop, onthou net een ding. Israel, selfs wanneer hy fisies en prakties kon doen, jou moraliteit is in kettinge, jy's nie goed nie, daar's iets fout met jou, jy het nie lewe binne jou nie, jy is nie wat jy moet wees nie, jy kort 'n opdrag. En so selfs Israel is in kettinge. Hulle kan nie die opdrag van Genesis uitvoer nie, en nou gaan God ons help. En hier kom Moses. En Moses is half die teenoorgestelde, want Moses weet nie wie hy is nie. Josef weet wie hy is, en hou vas aan wie hy is, tot die einde van sy storie, hou hy vas aan wie hy is. Nou kom God en hy gee die volgende storie, vertel hy ons van 'n man wat nie weet wie hy is nie. Hy word in 'n paleis groot, hy dink hy sê Egiptenaar, hy verstaan nie wat hy is nie, en dan vertel iemand van my sê Jood, en ek wil nie 'n slaaf wees nie, en hy raak kwaad vir die Egiptenaar, slaan die Egiptenaar dood, hardloop in 'n woestyn in, gaan bly daar tussen Afrika mense, en maak hulle skape groot, en trou sy dogters, en leef net asof daar geen wêreld daar buite bestaan nie, hy hardloop weg van Pinkster af. Want die lewe maak seer as jy nie weet wie jy is in God. En Moses wou net alleen gelos word, hy wou net verdwyn. Hy wou bestaan, 'n nice mens wees, nie meer 'n moordenaar wees nie, en net doodgaan en hemel toe gaan. Hy sou gelukkig gewees het. Moses, dink ek was 'n goeie man, ek dink was 'n goeie skoonseun, ek dink hy het mooi na skape gekyk. Ek dink Moses sou maklik hemel toe gegaan het, want hy was 'n godsvreesende man wat net daar alleen gelaat wou word. Maar God is soos, maar dis nie my plan vir jou nie. Jy moet Pinkster, seun. Jy moet Pinkster, mevrou. En intussen tyd is God besig om te sê, ek soek iemand wat die Bybel kan skryf. Hierdie klomp slawe kan dit nie doen nie. Wie gaan skryf? Wie gaan die Torah vir my skryf? Wie gaan skryf die eerste 5 boeke van die Bybel? Moses. Ek het jou Egipte toe gestuur. Ek het jou daar gesit. Ek het jou 'n universiteitsopleiding gegee in die put van die hel. Met afgoderry en prostitusie en al die goed wat Egiptenare in daai tyd gedoen het, wat Moses aan blootgestel was, wat sy hele siege en sy menswees te mekaar gemaak het. Toe hy agterkom, hy sê Jood, en hy mag nie hierdie goed eet nie, hy mag nie van hierdie goed hou nie, hy mag nie hierdie goed drink nie, hy mag nie voor hierdie gode buig nie, Ra en katte en songode. Moses was deel van al daai feeste. En God sê, ek het jou daar gesit. Laat my mense gaan, tel 'n pen op en skryf, broer.
En 5000 jaar later gaan mense nog lees wat jy skryf. Ek het dit gedoen. Pinkster saam met my. In jou moeilikste wêreld, nou het hy hierdie identiteitskrisis. Ek weet nie, ek het soveel slegte, is ek ooit 'n Jood, is God ooit nog aan my kant? Ek het dit gedoen. Niks wat in jou lewe inkom, al voel jy dis die duiwel, God kan dit mooi maak, dis wat Josef ons geleer het, dis die laaste versies in Genesis. Julle wou seermaak, ek het dit mooi gemaak. Egipte wil jou steel vir hulle self, ek het jou daar uitgehaal en jou gebruik vir my doel, luister mooi, Pinkster net met my. Gaan op 'n avontuur. Niks is gemors in God se ekonomie nie. Elke tragedie, elke seer, elke ongeluk, alles is myne om te gebruik, om te gaan, om te Pinkster. En Moses moes dit hard leer. Moses moes op die harde manier leer wie hy is. En toe Moses ontdek wie hy is, toe hy die magtigste karakter in die Bybel. Van iemand wat nie weet wie hy is nie, tot iemand wat weet wie hy is. En opstap met 'n berg en aangesig tot aangesig vir God sê, wys my wie jy is. En hy skryf die skepingsverhaal. It's beautiful. Moenie bang wees nie. Al my punt wat ek probeer maak is, as jy Pinkster voorbeelde soek, moenie kyk na predikante wat fisiek is bid nie, moenie soek vir mense wat al hierdie great goed om jou doen nie. Maak jou Bybel oop, gaan lees hierdie narratiewe. Gaan sien hoe die Heilige Gees hierdie mense gebruik het. God het nie verander nie, hoor. Hy wil jou gebruik om 'n wêreld te gaan verander om jou. En daar is soveel narratiewe en stories. Ek raak nie eers stil by alles wat ek in my hart voorberei het oor die apostels, oor Johannes en Markus. Gaan doen jy 'n studie om te gaan sien hoe Johannes geweet het wie hy is. Hy was 'n disipel van Johannes die Doper en toe ewe skielik toe loop hy na Jesus toe. Gaan kyk, gaan sien die Markus het nie geweet wie hy is nie. Markus het nie geweet of hy wil Pinkster of nie. Dan Pinkster hy, dan gaan hy terug na mamma toe en dan beklei die groot disipels, die apostels oor hom. Markus was soos Moses, Johannes was soos Josef. Gaan kyk na hierdie karakters en gaan sien, die stories verander nie. Die karakters se name verander nie. So gaan Pinkster. Moenie bang wees nie. En so, ek sal klaarmaak deur om net julle te draai na die volgende 2 groot name in die Bybel. Want dan is ek klaar met die Ou Testament. Hierdie is die name van die Ou Testament. Josef en Moses, Dawid en Salomo. Dawid en Salomo wil ek julle hiermee los en ek wil julle moet in hierdie week wat kom hieroor dink. Wat gebeur as jy niks is en God maak jou iemand? Wat gebeur as jy niks is en God maak jou iemand? Jy sien, Dawid was 'n niks. Dawid was 'n niemand. Sy pa het hom eers gaan roep toe die seuns geseën moet word deur die hoofpriester nie, deur die hoofprofeet nie. Dawid was niemand. Toe hulle oorlog moes gaan hou, toe kon hy nie eers saam gaan veg met die ander manne nie. Hy was eers gesien as 'n man nie. Hy moes net na skape kyk. Hy was 'n niemand. Daar was ander seuns. Hoekom Dawid eenkant gedruk is? Want hy was 'n niemand. Hoekom? Sodat hy kon vir ons Pinkster, sodat God vir jou 'n voorbeeld kan gee, waar God kan sê, ek kyk nie soos mense nie. Almal sien Dawid as soos Dawid se niemand. Ek sien iemand. En jy dink jy's niemand, jy dink jy ken nie genoeg van jou God nie. Jy's 'n niemand. Jy's Dawid. Dit's fout met jou. Staan op en praat met iemand oor God. Hulle gaan jou vasvra. Hulle gaan jou laat twyfel. Man, hulle is dalk so goed. Hulle laat jou wonder of jy ooit 'n Christen is. Gaan doen dit. Daai reus mors met jou. Daai reus druk jou dalk plat in die grond. Daai reus maak jou dalk dood. Ek sê vir jou, jy staan in die hemel as 'n dooie mens, maar God maak jou lewend en jy sê, Here, daai reus het my getrap. En God lag en hy sê, maar jy het gepinkster. Jy het gepinkster. Ek is so trots op jou, my seun. Jy het gegaan, en weet jy, mense het gesien wat daai reus aan jou gedoen het. Mense het gesien, die vyand het jou doodgemaak. En weet jy wat, in Openbaring maak hulle 2 profete dood. En voor dit doen God goed, en dan skud hulle hande vir God, en vloek God. Maar toe hulle 2 Christene doodmaak, toe Goliat 2 Christene doodmaak in Openbaring, en die bloed vloei in die strate, is dit die enigste plek in Openbaring waar ons lees, en die mense het dit gesien en berou in hulle hart gekry, en omgedraai en tot bekering tot die Here gekom. Maar iemand moes sterf. Iemand moes gaan Pinkster. Iemand moes in 'n wrede straat instap en sê, julle verstaan nie, julle het Jesus nodig. Shut up, maak hom dood. En ek dink die Here is so trots op daai mense wat doodgemaak word vir hom.
Want hulle het gaan Pinkster. En so, Dawid is 'n niks en 'n niemand, en God maak hom iets. En hoe Dawid geval? Al wat ek vir julle wil sê is, pas op net, wanneer jy hierdie handskoen is, nê. Dawid, hierdie is my, net hoe ek het sien. Dawid was 'n washing glove, okay? Dis wie hy was, toe God hom kry in die veld. Niemand het omgegee oor hom nie, hy's 'n simpel stuk rubber. Geen man ten minste gee om oor hierdie ding nie. Ek is soos, hoekom dra mense dit? Okay. Toe God vir Dawid kry, was hy hierdie stuk rubber. Toe blaas God sy asem in hom in, né? Okay. Lyk my nou is 'n bietjie voller lyk. En toe gaan Pinkster Dawid. En toe begin Dawid dink, hy is nie meer hierdie nie. Toe begin Dawid dink hy's hierdie. Toe begin Dawid dink hy's leer. Toe begin Dawid dink hy's 'n iemand. Toe begin Dawid dink hy kan groot goed aanpak. Toe Dawid nou koningkie word, toe vergeet Dawid wat sy asem is binne in hom en waar om God hom gaan haal. En toe Dawid begin om die leeu en die beer en die goed dood te maak, toe begin Dawid vergeet wat in hom aangaan is belangrik. En so die waarskuwing van Pinkster is dit. Dawid het geval, want Dawid het begin dink hy's iemand. Hy het begin dink hy kan die groot opdrag uitvoer. En weet julle wat snaaks? God het die vorige koning laat kies, sodat die koning wat God kies, kon kyk na 'n koning wat die mens kies, om nie dieselfde fout te maak nie. Dink julle God wou gehad het Judas moes hel toe gaan? Dink julle God wou gehad het die farao moes verdrink in die see? Dink julle God het nie geweet wat Dawid gaan aanvang op sy ou dag nie? En hy gee vir hom 'n koning Saul, en hy koning Saul stap in, maak asof hy God is, breek offers, jaag die priester weg, doen wat hy wil, en hy's arrogant, en hy hoor God sê vir die koning, jy's arrogant, jy dink jy's iets, jy's niemand, ek gaan jou huis verwoes. En Dawid hoor dit, en toe Dawid begin dink hy's 'n iemand net so Saul. Toe val hy. Okay. Is okay, give him another chance. Die derde keer is altyd die beste. En toe word Salomo gebore. En Salomo is 'n niemand. Hy is die seun van 'n bastervrou. Dawid maak sy beste vriend dood, trou met Batseba. God maak daai kind dood. Nog 'n kind word uit daai vieslike huwelik gebore. Sy naam is Salomo. Salomo gaan nooit 'n koning wees nie. Salomo gaan nooit geëer word deur sy broers nie. Salomo is soos Dawid. Hy's in die veld, hy's goed vir niks. Salomo is 'n niemand. Salomo droom nie eers om koning te word nie. En wat gebeur? Die een boetie maak die ander boetie dood. Daai boetie maak daai boetie dood. En hierdie broer jaag daai broer weg. En chaos breek uit onder hierdie niemand Salomo wat gebore is uit 'n vieslike huwelik. En chaos breek los voor Salomo wat 'n niemand is. En ewe skielik is die volgende naam op die lys om koning te word, hy, want niemand anders leef meer nie. Al Salomo se boeties is dood en weggejaag. En hier sit Salomo, skaapwagtertjie, 'n niemand. 'n nobody wat nooit koning sal word en God soos Pinkster vir my broer. En Salomo word die koning van die mees suksesvolste, sterkste, belangrikste koninkryk in die wêreld. En toe God sê, nobody, wat wil jy van my hê? Geld? Krag? Wat soek jy? So Here, help my, want ek weet nie om hierdie te doen nie. Ek weet nie om hierdie te doen nie. Ek het nie gedroom om hierdie te doen nie. Ek het nie gedink ek gaan hierdie doen nie. Hy sê, mooi, jy vra goed. Jy gaan op my vertrou. En Salomo skryf Spreuke, en hierdie mooi boeke wat ons het om te lees. En hy bou die grootste, mooiste koninkryk in hierdie wêreld, dat Egipte kom in pragt en praal vir Salomo. En Salomo kon kyk na Saul, en Salomo kon kyk na sy pa, maar Salomo kyk na homself. En toe Salomo begin dink hy's 'n iemand, toe trou hy met wie hy wil en doen wat hy wil, en die egskeiding vind plaas. En God ruk die beloofde land, want hulle gaan nie meer gaan nie. Toe ruk God die beloofde land onder Israel se voete uit. En hel breek los in die Ou Testament. So ek eindig om vir julle hierdie waarskuwing op Pinkster te gee. Pinkster is nie net al jy, Heilige Gees, vul my, hier gaan ons. Verniet bou jy as jy nie die koste bereken nie.
Almal wil net gedoop word met die Heilige Gees om in tale te praat en dan dink hulle alles gaan net gefiks wees. Dis 'n leuen. Bereken die koste as jy jou hart vir die Here wil gee, want hy gaan jou vra om te gaan Pinkster vir hom. En daar is 'n koste. Gaan kyk na Saul, gaan kyk na Dawid, gaan kyk na Salomo. Daar is 'n koste as jy nie weet wat in jou leef nie, as jy nie verstaan wie die Heilige Gees is nie. Gaan jy arrogant raak, Christen. En jy gaan sit. En alles om jou gaan breek. En jy gaan kwaad raak vir God. Maar God sê, jy moet gaan Pinkster. Gaan doen iets. Dis ek wat dit deur jou wil doen. As julle met my, julle hoor my waarskuwing. Onthou, hier is voorbereiding vir Pinkster. So kom my boodskappe is hard. Hier is voorbereiding. Maak jou hart reg om te Pinkster. Maak jou hart reg. En so ek vra julle, gaan kyk na hierdie voorbeelde, gaan kyk na Lukas, gaan kyk na Paulus, gaan kyk na 'n dokter wat jy sou nooit sy naam gelees het nie en toe gaan hy op 'n avontuur en hy Pinkster. Gaan kyk na Paulus wat alles was. Hy was hoog fariseer en God het hom net plat gedruk en hy het 'n nobody geword éventueel en toe rig God hom weer op. Gaan kyk na hierdie mense en vra jouself die vraag, is ek bang? Is ek bang om soos hierdie mense te wees? Is ek bang om te val soos Dawid? Is ek bang ek gaan val soos Salomo? Is ek bang? Gaan vra jouself die vraag, wat keer jou om saam met die Heilige Gees op 'n avontuur te gaan en te skyn vir hom? Of om dit nog meer te doen as jy dit klaar doen? Kom ons bid saam. Vader, ons wil vir U dankie sê dat ons in hierdie tydperk ingetrek word en ek weet U vra my om aan te hou hieroor praat, al wil ek nie. Want ek weet ons wil nie. Ons lewe is in 'n roetine en ons lewens is vol, Here, ons lewens is swaar, daar is baie dinge wat moeilik is en ons praat nou en dan met iemand en ons doen nou en dan iets goeds. En Here, ons is senuweeagtig dat U ons lewe wil kom omkrap. Dat dit wat ons dink goed is of goed genoeg is, dat U dalk iets meers vir ons beplan en dit maak ons bang, Here. Dit maak ons senuweeagtig want ons weet nie of ons huwelike, ons families, ons finansies 'n aardbewing sal kan deurstaan as U in ons lewens goed kom skit nie. En dan sit ons eerder stil of ons doen eerder klein mooi goedjies en ons voel eerder beter oor onsself. Here, ek wil vir U vra dat vir dies wat opreg met hierdie reeks saam met my besig is, wil ons U opreg kom vra, kom toestemming gee, basies. Kom en skit, Here. Kom en skit ons en vat ons na 'n avontuur toe. 'n nuwe stuk grond waar ons moet gaan leef, 'n nuwe werk, 'n nuwe plek, 'n nuwe samelewing, 'n nuwe roetine in ons huis, iets nuuts, Here, wat alles omver gaan gooi en dit gaan moeilik wees en daar gaan konflik wees en daar gaan Goliatte wees en daar gaan hoogmoed in my opkom, Here, en ek gaan dink ek is 'n iemand, Here, maar nogtans, o Gees van God, kom en leef in my. Kom en vul my, want ek weet as U my vul, gaan ek moet gaan, want ek kan U nie in my hou nie. U is 'n wilde perd, U is nie 'n makhond nie, U is nie 'n troeteldier nie, U is die God van die heelal, en as U woning in 'n mens kom maak, dan is niks weer dieselfde nie, alles verander. Geef maak ons dapper, Here, nie dapper in moraliteit nie, dapper om te gaan waag, om hierdie vrug van die Gees te gaan uitleef in plekke waar dit onmoontlik lyk. Laat ek eerstens vir mense vertel wie Jesus is. Help ons daarmee, Here. Maar berei ons eers voor. Ons is nou in voorbereiding. So mag ons nou bid. Sit ons op ons knieë. Geef ons skrif. Geef ons drome. Here, geef ons vriende wat ons inspireer. Here, berei ons nou voor, sodat wanneer ons kom by Pinkster, ons kan sê, ja Here, hier is ek, stuur my. Stuur my. Ons sê vir U dankie daarvoor, Vader. Mag die Gees van God kom wonderwerke verrig tussen ons. Wonderwerke kom verrig tussen ons, om ons voor te berei vir ons antwoord. Ek sal gaan. Ons sê vir U dankie, in Jesus naam. Amen. En amen. Dankie, gaan stoei lekker met hierdie woord, gaan berei jou hart voor vir Pinkster, is om die draai, gaan berei voor hiervoor, asseblief gaan stoei met jou Bybels in hierdie week. Baie lief vir julle, kom ons gaan Pinkster. Totsiens.